Ons is weer hier by Mooi Kraans Venue and Garden en dis tyd om weer projekte aan te pak saam met Nadine van Tjhoko vir seisoen 6. Nadine, wat beplan jy vir ons vir hierdie seisoen? Jy weet Jo, vandat ek en jy begin saam Tjhoko het, kry ons soveel vrae van kykers wat wil weet hoe om sekere projekte aan te pak. En ek het gedink ons sal tydens hierdie seisoen daai vrae beantwoord. So hoe werk dit? Ons het hier agter 'n posbus, so kom ons gaan kyk of ons enige Tjhoko pos gekry het. Hi, daar is pos. So, hierdie is van Lena van die Parel. Beste Jo en Nadine. Ek het 'n klompie gebreekte kombuisstoeltjies wat in my motorhuis lê. Ek het nie plek vir hulle binne in die huis nie, maar ek voel te sleg om hulle weg te gooi. Okay, het julle nie dalk raad hoe ek hulle kan herwin en moontlik gebruik in die tuin nie? Groete, Lena van die Parel. Okay, Nadine, hoe los jy hierdie ding? Ou stoele. Maklik. Okay? Kom ons vind eers ou stoele en dan verduidelik ons die proses. Okay, kom ons gaan kyk by ons tafel. Ek sien 'n paar stoele wat vrotpotjie of atleetspoot gekry het. Maar dit kan nou juis 'n herwinningsprojek wees. Wat dink jy? Okay. Nadine, wat gaan ons nou met hierdie mankolieke stoele doen? Ons gaan vir ons 'n tuinswaaitjie maak. Okay, dis reg. Een van die nuwe kleure waarmee ons gaan werk is Terrifitrish. En dan hier het ons vir Cloud White en jy het vir Reddish Mellow. Ja, so dit is 'n mooi speelse tuintema. Is jy gereed om te begin verf, Okay. Jo? Nou toe. Val my hele kwas in die ver. Daai kwas sal seker maak jy doen 'n deeglike werkie. Jy gaan nie glo wat gebeur nou die aand met my nie. So ek slaap obviously 3:00 die oggend en dis al wat klop aan my meeste deur. mense En toe ek oopmaak, dis 'n ou oomie. Ek neem aan aangeklam, soos hulle sou sê. En hy vra my of ek hom toe 'n stoot sou kom gee. So ek neem aan sy kar het gaan staan of hy battery, petrol, wat ook al. Ek sê toe vir Debbie laat ek nou maar gaan doen wat elke man moet doen en dis help. En laat ek hierdie oom 'n stoot gaan gee. En toe ek buite kom en ek sê oom, waar is jy? Toe sê ek sit hier buite op die swaai. So loop hy maar. Okay, so daarom het jou 3:00 oggend wakker word 'n prettige eindig Ek dink ek is klaar. met die eerste laag. So wat moet nou gebeur? Net Eerste laag moet goed droog word voordat jy die tweede laag kan aanwend. So dis nou wanneer jy bietjie mag rus. ek en Nadine gaan gou tweede laag verf op hierdie stoele sit en wag laat dit droog word. Sien julle net. So vroeër het Lena van die Parel vir my en Nadine gevra, wat kan sy doen met al haar ou stoele? En toe besluit ons om 'n swing te bou. So ek en Nadine het hulle nou klaar geverf en mooi laat droog raak. En toe in die breek terwyl Nadine gesit en tee drink het ek vir ons so mooi raam aan mekaar geslat as 'n basis vir ons swing. So ek het reeds die ander stoele vasgesit met my ry op die boor. Nou nog hierdie laaste een, hè. Ek dink ek moet meer tee drink, dan word daar Meer werk gedoen. Hey, wat is die volgende stap? Dit lyk pragtig en die kleure is baie mooi, maar Jo, ek dink dit lyk te eendimensioneel. Wat van as ons 'n tegniek hier en daar inbring, dalk van bietjie skuur om net 'n eenheid te skep tussen jou mooi houtraam wat jy so hard aan gewerk het. So dit is 'n 100 grain skuurpapier en net liggies op al die hoekies en draadjies. Jy sê terwyl jy nou skuur, gaan ek 'n droë borsel tegniek op daai middelste stoel aanbring. So dit is 'n droë verfkwas wat ek slegs die puntjies doop in my sheriff stone. Ek verwyder oortollige verf op my lap sodat die borsel werklik droog is. En dan gaan ek net liggies beweeg oor hierdie oppervlak om daai detail uit te lig. Ek is klaar. Ek dink ek ook. Maar ek weet ook hierdie swing gaan nou buite in die elemente staan. Dink jy nie ons moet hom glaze nie? Okay, kom ons meng. So dit is 3 dele kleurglaze, 1 deel afgekoelde kookwater. 1. Die rede vir die afgekoelde kookwater is as daar enige glazemengsel oorbly, kan ons dit in 'n lugdigte houer bære vir later gebruik. Kraanwater sal die mengsel kontamineer. Okay, so ek neem aan ek moet nou gaan tee drink terwyl jy glaze. Nee. Hier is vir jou 'n klamlap wat ons in die glazemengsel doop. En dan vee jy dit mooi egalig aan. Jy kan natuurlik
met handskoene werk, net om die skoonmaakproses makliker te maak. Of was net jou hande, Jo, direk nadat jy dit gebruik het? I'm done. Hy lyk mooi. Ek is mal hieroor. So vir Lena van die Parel en al die kykers by die huis, dis hoe jy 3 weggooi stoele in 'n swing verander. Kyk hoe mooi gaan dit hang. Oh wow. Gaan hom ook nou optel as ek en jy op hom sit nie. As jy so 'n projek by jou huis wil aanpak, is daar 5 wenke wat jy moet onthou. Nommer 1 is moenie ou meubels in die garage laat opgaar nie. Dink bietjie buite die boks. Wenk nommer 2 is maak seker jy maak daai ou meubels deeglik skoon met lakverdunner. Wag 40 minute en begin dan te verf. Wenk nommer 3, gebruik verskillende kleure en sommer verskillende tegnieke soos 'n draai-brush tegniek of 'n afskuur. Kyk nogal mooi. Hou baie daarvan, Jo. En dan wenk nommer 4 is, onthou om kleurglaze te gebruik wanneer jy jou items buite gaan sit, om die item waterbestand en UV-bestand te maak. Nommer 5, as jou glaze laag nie egalig opgesit is nie, wag 30 minute en sit nog 'n laag op. Nadien, kom ons gaan soek 'n boom om hierdie swing in te hang. Kom ons gaan kyk.